Gelukkig het daar nog niemand in ons yskas wakker geword nie, so as jy so iets gesoek het nie. Hierdie is nie 'n doodgewone werk nie. Moenie dink begrafnisondernemers sien daagliks net trane op begrafnisse nie. Johannesburg se begrafnisondernemers het van hul meer komiese ervarings in die bedryf vertel, terwyl hulle 'n aanslag op die wêreldrekord vir die meeste lijkswaans in 'n enkele stoet gemaak het. I've been a funeral director for 24 years. See, a funeral doesn't have to be a somber, sad occasion. It can be light-hearted and it can be memorable. You make the funeral as special and as personal as possible. You don't have to. You saw a lot of black cars today. You saw a lot of people dressed in black. It doesn't have to be like that. 41 lijkswaans, oud en nuut, het op Dinsdag 19 Augustus by die Wespark Begrafplaas in Emmarentia opgedaag. Die Nasionale Begrafnisondernemingsvereniging sal in 2015 weer probeer om die rekordgetal van 107 te verbeter.